Vandag gaan ons bietjie kyk na persoonlike voornaamwoorde. 'N Persoonlike voornaamwoord is 'n woordjie wat in die plek van 'n persoon se naam staan. Dit is nog 'n nuwe woordsoort wat ons ontdek. In plaas van om te sê Janie is fliks, Janie hartie blare, sê ons liewer Janie is fliks, sy hartie blare. In plaas van om te sê hierdie is mamma, mamma drink koffie, sê ons net, hierdie is mamma, sy drink koffie. In plaas van om te sê, Irma is bly, Irma verjaar vandag, sê ons net, Irma is bly, sy verjaar vandag. So onthou nou, 'n persoonlike voornaamwoord is 'n woordjie wat in die plek van iemand se naam geskryf word. Kom ons kyk wat is 'n voornaamwoord. Hierdie week kyk ons eers net na persoonlike voornaamwoorde. 'N Persoonlike voornaamwoord is 'n woord wat in die plek van iemand se eie naam of in die plek van 'n soort naam gebruik kan word. Byvoorbeeld, in plaas van om jou naam te sê, kan jy sê ek. In plaas van jou maat se naam te sê, kan jy sê jy, my, sy, hy, haar, hom, julle, hulle, ons, jou, u, as ons van God praat met 'n hoofletter. Wanneer ons van ander mense praat, kan ons 'n klein letter wees. So gaan ons byvoorbeeld sê, in plaas van Bibi en Kala eet roomys, kan ons net sê, hulle eet roomys. Hulle is dan die voornaamwoord in die plek van Bibi en Kala. In die volgende leesstuk sal jy sien dat die groen en oranje name almal eie name is. Kom ons lees nou die leesstuk saam en klink, luister hoe dit klink. Rakker het die bal gejaag en Rakker het die bal stikkend gekou. Rakker het die stukkies op Loan se bed laat val. Loan het gewriemel en Loan kon nie slaap nie want Loan was ongemaklik. Rakker het langs Loan se bed geslaap. Dus het Loan al die stukkies op Rakker gevee. Rakker, jy kan jou persent terugkry, het Loan vir Rakker gesê. Nou hierdie stukkie is elke keer geskryf met 'n eie naam. Kry vir jou nou 'n papier of 'n wit bordjie, dan skryf jy hierdie stuk oor. Probeer om elke keer in die plek van die eie naam 'n voornaamwoord te gebruik. Die groen blok hieronder het 'n paar voornaamwoorde waarvan jy gebruik kan maak. Hierna kan jy na die volgende skyfie toe gaan om jou werkie self na te sien. Lees waar jy geskryf het in jou boek nou saam met juffrou. Rakker het die bal gejaag en hy het die bal stikkend gekou. Rakker het die stukkies op Loan se bed laat val. Loan het gewriemel en hy kon nie slaap nie, want hy was ongemaklik. Rakker het langs Loan se bed geslaap, dus het hy al die stukkies op Rakker gevee. Jy kan jou present terugkry, het Loan vir hom gesê. Vul nou in die lyntjie se plek elke keer 'n voornaamwoord in. Dit moet iets wees soos ek moet elke dag tande borsel. Jy doen dit vir jouself. Nommer 2. Ek het 'n gaatjie in tand. Ma neem my na die tandarts toe. Die tandarts is 'n man. Die tandarts het wit pak aan. Sy assistent, sy se vrou, het wit uniform aan. My ma lees boek in die wagkamer, dis haar eie boek, né? Die tandarts trek handskoene aan. Nommer 8, hy stop tand. Probeer nou in jou oranje huiswerkboek
om hierdie 8 sinne reg oor te skryf voordat jy na die volgende skyfie gaan. Kom, ons sien jou 8 sinne na. Kyk in jou boek en merk jou sinne. Juffrou lees vir jou. Ek moet elke dag my tande borsel. 2. Ek het 'n gaatjie in my tand. 3. My ma neem my na die tandarts toe. 4. Die tandarts, hy's manlik, het sy wit pak aan. 5. Sy assistent, sy is 'n vrou, het haar wit uniform aan. 6. My ma lees haar boek in die wagkamer. 7. Die tandarts trek sy handskoene aan. 8. Hy stop my tand. Hersien gou-gou saam met juffrou die gebruik van kommas. Reël 1. Jy gebruik 'n komma voor sekere voegwoorde soos want en maar. Onthou ook dat al die dat woorde soos omdat. By daardie woorde het jy keuse. Jy kan 'n komma sit, maar dit is nie verpligtend nie. Nommer 2. Na ja of nee aan 'n begin van 'n sin, plaas jy 'n komma en dan 'n spasie voordat jy die sin voltooi. 3. Tussen 'n lys items kom daar ook 'n komma. 4. Tussen 2 of meer werkwoorde plaas ons ook 'n komma. 5. Na 'n tussenwerpsel plaas jy ook 'n komma voordat jy jou sin voltooi, soos byvoorbeeld hoera, komma, en dan gaan jy aan met jou sin. 6. Na iemand se naam, as jy die persoon aanspreek, gebruik jy ook 'n komma voordat jy die sin voltooi. Maar as jy net van iemand praat, gaan jy nie 'n komma gebruik nie. Skryf nou in jou oranje huiswerkboek van elke tipe is 'n sinnetjie met die werkwoord op die regte plek. Jy kan dit op jou wit bordjie of in jou oranje huiswerkboek doen as 'n oefening. Kom ons hersien woordsoorte deur na die volgende sin te kyk. Lees die sin saam met my. My groot hond sit op die grasgroen gras en blaf kliphard. Ek wil nou hê dat jy nommer 1 tot 6 op jou wit bordjie skryf en dan benoem jy die gegeewe woordsoorte. Hond. My groot hond. Wat se woordsoort sal hond wees? Sit. Wat sal sit wees? Kliphard. Wat gaan kliphard wees? My. Watter woordsoort is my? Die. Watter tipe woordsoort is die? Grasgroen. Watter tipe woordsoort is grasgroen? Elke keer kan jy na die sin kyk om seker te maak watter tipe woordsoort dit is. Kom, ons sien jou antwoorde na. Nommer 1. Hond is 'n selfstandige naamwoord, want ek kan sê 'n hond of die hond. 2. Sit is 'n werkwoord, want ek kan sit. Dis iets wat ek doen. Nommer 3. Kliphard. Dit is 'n bywoord, want dit vertel vir ons hoe die hond geblaf het. Dan is dit 'n bywoord van wyse. 4. My. My is 'n voornaamwoord, want dit is in die plek van my naam. 5. Die. Die is 'n lidwoord. Ons kry mos net 2 lidwoorde, die en 'n. 6. Grasgroen. Grasgroen is 'n byvoeglike naamwoord, want dit beskryf die gras en gras is 'n selfstandige naamwoord en 'n byvoeglike naamwoord beskryf ons selfstandige naamwoord.